Ja, jy het reg gelees, Tamaletjie. En net die ou katte sal weet waarvan ek praat. En ons het dit gemaak altyd in die veld in met ou koelblikkies. So jy gaan 'n whisk nodig hê. Jy gaan tandestokkies nodig hê. Jy gaan sprinkles van jou keuse nodig hê. Jy gaan 'n korte kap olie nodig hê en dan gaan jy twee koppies suiker en 'n mold. Nou gaan jy 'n saucepan op die stoof sit op medium hitte. Ons het sommer 'n ou koelblikkie gebruik toe ons kinders was en dan gooi jy nou jou olie by en dan verhit jy jou olie. Net so. Na jou olie dan verhit, dis gooi jy dan jou twee koppies suiker in. En gooi alles in. Moenie suinig wees nie. Ek sou nie verniet gesê dit twee koppies suiker. So gooi alles in. Asseblief. OK. So nou gaan ons vir hom roer, maar ek het nou vir hom so geroer soos krummelpap, want ek moes nou die video gemaak het met die een hand en dan moes ek geroer het en die pot wil nie stil sit op die bloody plaat nie. So wees net versigtig dat jy jouself nie verbrand nie, want dit is warme olie en suiker wat jy mee werk. Sien jy nou? Hy kom mooi aan, maar moet nie die oog afhaal van die pot af nie. Roer hom. Roer hom, my suster. Roer hom, my broeder. Sien jy daar? Daar kom stukkies bruin gedeeltes. Nie die suiker is besig om sy werk te doen. Nee, die hitte doen sy ding. Roer hom asof jy krummelpap besig is om te maak. Net soos daai. Nou so na 5 minute sien jy daar. Toe raak hy so 'n mooi amber brown color. Lyk amper asof hy kleur in gegooi het. Nee, dis net die suiker en olie. Nou hier begin 'n prys hê. So jy haal vir hom onmiddellik af en ons wil nie hê die suiker moet verbrand nie. Ons soek nie 'n bitter smaak nie, ons wil nog steeds hê dit moet soet proe soos suiker. Julle, dis hoekom sy naam Tamaletjie is. Soet. Nou sien jy, hier kan jy die kinders inspan. Laat hulle die sprinkles in die bodem van jou silicone mold gooi. Ons werk nie die kinders met warme olie en warme suiker nie, nee. Die kinders gaan hulle brand, asseblief julle. Ek wil niks hoor van kinders wat gebrand het voor Kersfees nie, asseblief. Gooi en bedek lekker die bodem van jou silicone mold. En nou gaan jy as groot mens daai warme tamaletjie vat en jy gooi hom bo oor daai sprinkles in die mold in. Gee met die molds lekker vol. Gee met vir hulle lekker vol. Al 6 van hulle, daai is genoeg vir al 6 van daai molds. So gooi in, moenie skieurig wees nie, gebruik alles en ja, die pan kom maklik skoon, so jy kan hom net in water insit en hy is weer los. Jy hoef nie te gaan met skuurdraad nie, nee, ons soek nie geskuurde potte nie. Asseblief julle, ons soek potte wat netjies silwer bly, sonder skrape. En nou vat jy jou tandestokkies en jy sit vir hulle so in die skuinste met die punt van die tandestokkie op die rand van die mold. Julle het nie heel in nie. Ons wil nie hê dit moet insak nie. Dis 'n rede hoekom ek die tandestokkies so insit, sodat ons kan, as die goed gaan set, dat ek en ons dan maklik optel met die tandestokkie en hom lekker soos 'n dummy lekker. Is actually amper soos 'n dummy lekker, julle. En as die kinders huil, dan kry jy net een in hulle mond, hulle gaan doodstil wees. Maar laat dit nou afkoel buitekant totaal en al. En pop jou uncle, voilà, daar het jy alweer 'n stokkie lekker.